Hallo, Lionel, ek wil julle net wys hoe lyk die app. Daar kan jy die app se icon sien met die naam Orcs and Battles. Dit is 'n PWA app. Wat beteken as jy die link aktiveer, sodra jy hom kry, kry jy hom as jy pin, dan install jy hom na jou foon toe. Dan moet jy hom add to desktop. Afhangend van die sagteware, Android sagteware wet, gaan hy dit outomaties doen, of in die screen, as hy oopmaak, rechtsbo is daar 3 dots, druk op hom, dan gaan jy af, install to desktop, druk daarop, dan gaan hy vir jou die logo gee, en die naam gee, en dan sien jy het install, dan doen hy die installering vir jou. En dan ook, as jy mense inlog in die app vir die heel eerste keer, moet jy 'n profile create, want hy gaan jy nie optel nie. Daai doen jy een keer. Hy vra vir jou naam, en jou van, en jou selfoonnommer en jou e-mail. Dan gaan jy oor na volgende screen waarop jy op die user moet druk. Hy moet dit wees. En dan vra hy vir jou, jy moet 'n profile picture oplaai. As jy die profile picture nie wil oplaai nie, dan gaan hy outomaties vir jou 'n kleurskakering avatar skep. Baie belangrik in die app, onthou selfoonnommers en e-mails. Volgens jy op die app moet die oude string privaat hanteer en dit word so gedoen in die app. Ok, jy druk op die app en jy gaan in. Nou my profiel is nou klaar geskep, so hy gaan nou reguit in na die main screen toe, en dit is jou Orcs and Battles main screen. Daar kan jy sien, welkom andere kinderen to Orcs and Battles, elke individuele persoon wat inteken word, persoonlijke groet. En as jy gaan kyk hierso, maandag 23 augustus 2021 met die datum, dan sê vir jou hier sien next Orcs and Battle. Dit is nou sondag gewees wat effectief geskep is. So as jy gaan kyk hier onder jou admin funksies, daar so Orcs and Date, jy kan dit daai kant stel. So nou verder gaan met die admin funksies. Dan wat hy doen hier is, hier is jou Orcs and Items, hier sien vir die Orcs and van sondag die 22ste is daar net 9 items geselekteer, wat op auction is. Om alles nou te kan sien, dan gaan jy daar seal druk, maar ek wil hier om gou kyk hier so, items sold, en items on auction. As iemand een product gekoop het, sê maar nou, soos hierdie ene, iemand het hierdie lotnummer AB1-1 gekoop, sy klaar gekoop en geallokeer is, kom items sold. Streng gesproke wat die app gaan maak is, alles wat verkoop is gaan uit die menu uitkom, maar ek het dit ingelos vir julle, so dat julle kan sien hoe die app gaan functioneer. Dan sien jy daar so, items on auction, hierdie is een funksie wat net admin het. As die item nie op auction is nie, gaan al sy details weg. Daar kan jy die auction close. Ja, wat onder toe, auction is closed, met ander woorde, niemand gaan die bidding screen sien, die comment screen daar, gaat hulle nie kan sien, so hulle kan nie verder op hom bie nie. Dit is een multi-product auction, wat beteken, jy gaan nou oopmaak, vir sê 2 of 3 ure, jylle met myself jylle tye besluit, wat al die items oop is, die mense gaan hulle bed en goeders insit. Na die tyd wat jylle nou gekies het om vir die auction om te hardloop, dan kan jylle gaan en jylle kan die suksesvolle bed gaan soek en allokeer, en die details gaan jy nou hier insit, die kliënt wat gebied, en die B amount, item is sold, dan moet die ou hom net oorskryf die kant toe, en dan hier so, die regmerkie met die ou metmerk, en dan word hy afgelok as hy is nie meer beskikbaar. Ok, hier is nou my profiel, wat ek nou mee gespeel het. Dit is die items wat ek opgebied. Daar kan jylle sien, Sandra Gindra,
bid het ek 1100 ingesit op item AB3. Righto. Dan het jy hier in my profile section. Nou, ek het alles opgelos. Daar kan jy sien, signed in as, en daar is die e-mailadres van die persoon, en daar is die telefoonnummer van die persoon. Daai, hierdie informatie wat hierop is, is informatie wat net die kliënt wat ingeteken het kan sien. So niemand anders kan hierdie profiel van hom sien nie. Daar is die items waarop hy suksesvol gebeur, sy history gaan daai kant verskyn. So mens gou terug gaan hier, daai kant, daar so. Hier gaan jy 'n algemene resultate kry van al die items waarop gebeur is. OK? So hier is jou history profile, mense kan ook precies sien wat alles gekoop is en wat die pryse was en so aan en so aan. Nou as 'n mens gaan kyk, hier is 'n klokkie wat wil lui. Dit is die plek vir die in-app notifications. Op huidige oomblik het ek die Poppy Act se summary opgesit vir die mense moet lees en besef vir hulle hulle goed is veilig. Die app voldoen daaraan. Klaar gelees is dit net daai. Jy kan daai funksie gebruik en dis net vir jou oop om enige in-app notifications naar die app toe te stuur. Jy skryf die titel op, die omskrywing wat jy wil hê, daar's 'n 650 limit want jy wil nie die notification met die screen oorloop nie, so kyk maar net mooi na jou bewoording, druk submit en dit gaan verskyn. Dan onder admin, weer eens is 'n funksie wat net vir jou oop is, niemand anders nie. Hier kan jy al die verskillende items wat op auction gaan kom, kan jy lok. Die auction date and time, lot number, category, description, quantity available, starting bid. Dit wil ek nie gedoen het. En 'n foto. Foto's is baie belangrik. As alles klaar is, daai regmerkie regsbo, druk op hom, dan word het automatisch in jou auction sheet gelok. Okay. Dan hier is die auction datum. As dit enigszins so is dat die datum en die tyd gaan skuif, jy gaan dit hierop aandui, alle kliënte gaan dit dan op die main landing screen sien, ok, right, wanneer die volgende ding is, die volgende auction is. Ok, hierdie eniekie is nou net terugwys na die message toe. Ok, hier is ook funksies wat net joune is, niemand anders kan sien nie. Jy sal by die verskillende auction datums, kan jy dan kies, as jy wil sien wat is of wat was jou totale verkope gewees. Hy gaan die totale bedrag aandui, hy gaan in kleurkodes die lotnommers aandui. So dan kan jy sien, ok, right, jy het 1 van AB3 verkoop, AB1-1 is 1, AB7-1 is 2. Hierdie informatie is net vir jouself, niemand anders kan sien nie. Dan, as jy die profiele wil sien van allemaal wat op is, hier is dit. Okay, ek het my en jou as admin op, sê my jy wil na, met my praat. In die oop profiel gaan hierdie foon en jou e-mails gaan toewees, niemand gaan kan sien. Van hieraf kan jy in 'n private chat met iemand ingaan. Sê maar ek het nou iets suksesvol, was suksesvol op my bidding en goeders, kan jy daar gaan, jy kan ingaan en jy kan praat, jy kan vir die persoon sê, van die betaling, die afval, of die enige persoonlijke goed vir die persoon wil sê, kan jy hierop sê, die chat funksie is nie 'n oop platform op te praat nie, dit is slegs vir private messages, that's it, niks anders nie. Dan, as jy in die beeld gaan kyk, jy sal sien, daar is die link, ek gaan die link en alles stuur, so, om jy nie veel hier aan stuur nie, ek stuur die link en alles vir julle. Ok, dit kort en krachtig, waar oor die app gaan. Wat die ou miskien net hier moet sien, ek het die agreement ook somme ingebou, hierdie is een basis uiteensitting, jylle sal sien, wat jylle moet doen, wat klaar moet kom, recht moet kom, goed wat jylle verander, timespan daarin,
Hierdie app is nie nodig om te gaan vir Pro nie. Pro is groot apps, duurder apps. Daar is 'n development fee van R1000, is once off, dit word vooruit betaalbaar. Daar is my details, bank, jy gaan hier by accepting agreement, jy sê daar op die 1000 en jou signature. Ek sit my signature op en my naam, slok dit, as dit klaar gelok is, dan gaan dit hieronder. Confirmation of agreement gaan het aangedui word en dit word gesien as 'n wettige kontrak. Right, kort en krachtig wat het behels. Enige vraag, asseblief, kom terug na my.